Goeiedag en baie welkom bij vandaagse oordenking. Ons is aan die begin van een reeks en ons is saam op reis na heelwording. Vooral rondom geestesgezondheid, innerlijke welstand. Ons lees in Psalm 103. Ek wil die Heere prijs met alles wat binnen mij is. Wil ek sy heilige naam prijs. Ek wil die Heere prijs en niet een van sy weldade vergeet nie. Hy vergewe al jou sondes en genees jou van siekte. Hy verlos jou leven van die dood en bekroon jou met liefde en medelee. Hy vervul jou met goeie dinge, jou leven met goeie dinge. Hy vernuwe jou jeug soos die arendsin. Die Heere laat die regverdigheid geskied en reg aan allemaal wat verdruk word. Hy het sy optrede aan Moses openbaar en sy dade aan Israel. Die Heere is barmhartig en genadig, geduldig en vol onfeilbare liefde. Hy sal nie voortdurend aankla of vir altyd kwaad wees nie. Hy straf ons nie volgens ons sonde wat ons verdien nie en vergeld ons nie volgens ons oortredinge nie. Want so ver soos die hemel verwyder is van die aarde, so groot is sy onfeilbare liefde vir die wat hom dien. So ver as die ooste verwyder is van die weste, so ver verwyder hy ons oortredinge. Soos 'n vader om ontferm oor sy kinders, so ontferm die Heere hom oor ons. Hy weet wat vir ons gemaakt is. Hy weet ons is net stof. Hy weet ons levensduur is soos gras, soos veldblomme wat welig blom. As die wind al oorwaai is het weg. As een mens sien die plek waar het was, is nie meer nie. Maar die liefde van die Heere is altyd daar vir hulle wat hom dien. Psalm 103 spreek op 'n besondere, treffende wyse die gelowige se belewenis van God se goedheid en liefde aan. Hierdie psalms wil aan gelowiges en die wat nog moet word voorhou hoe God geloof moet word en waarom hy geloof moet word. Lof word aan die Heere gebring vir wie hy is en vir wat hy doen. Dit is belangrik om daarop te let dat die lof van Psalm 103 gebore is uit die swaar kry van die lewe. Dit is nie goedkoop nie. Dit is nie goedkoop lof nie. Dit is nie goedkoop lof wat net gebring word nie. Ons weet dat David wat geskryf het, homself voor die grootste uitdagings bevind en bevind het. En deur sy lewe leer ons om hierdie psalm te lees. Dit is deur iemand geskryf wat die moeilikste, slegste ervaring in sy lewe gehad het en deur God gered is. Dit is net hy wat so kan prys. Ons stap een pad met God wat soms wye draaie maak. Pad wat nie altyd met rose besaai is nie. Soms is op die pad een bitter beker van pijn en van smart en van siekte en van stryd en van worsteling. En dit is altyd deel van die reis. Jesus sê, in this life you have trials and tribulations. Maar ons weet dat het juist in hierdie swaar kry is waar geboorte geskenk word aan nuwe lewe, aan nuwe lof. Die weldade van God verwys hier nie na 'n spesifieke daad nie, maar na God se goedheid in die algemeen altyd. In sy verhouding met God, David, het die digter menigmaal op verskillende tye en plekke, verskillende situasies God se goedheid deurbraak teenoor hom ervaar en beleef sonde vergifnis, genesing, redding van dood, 'n kroning met liefde en barmhartigheid. Die kwaliteitslewe van liefde en barmhartigheid, 'n vernuwing van sy jeug. En hierdie ervarings omsluit die totaliteit van die digter se lewe. Hy bou 'n altaar vir God deur sy lewe, deur hierdie psalm te skryf. Hy bou 'n altaar om te onthou. Dink bietjie aan foto's. Ons het deesdae selfone wat biljoene foto's. Ons neem net 100 foto's. Ek dink aan my dogtertjie, 4 jaar oud, sy neem 60.000 foto's van net haar voet. Maar hierdie foto's, die selfies, word 'n altaar. Iets om te onthou. Ek was daar en daar gewees, kyk my foto
en jy wys vir almal die foto. Lo and behold, as iemand oor see was en hulle nooi jou vir haar eerste fotosessie om deur die 38.000 foto's te kyk. Altare van foto's om te onthou. Israel moet onthou, want hulle vergeet wanneer hulle deur 'n groot ding is, deur die Jordaan, hulle moet bou klippe om 'n altaar te bou sodat hulle nie vergeet nie. Ons vergeet baie maklik hoe goed God is en ons vergeet dat hy ons deur honderde duisende moeilike omstandighede gelei het. Ek dink aan ons wat elke Sondag by Jesus by mekaar kom, by die kerkhuis, natuurlik by ons in die week ook, om te onthou dat God goed is en dat God omgee. Want ons vergeet. Ek dink een uitnodiging vir jou om 'n altaar psalm van Godse goeie dade in jou lewe te skryf. Hoe sou so'n altaar psalm lyk in jou lewe? En in watter verskillende situasies kan jy onthou, daar was God goed. Gaan skryf jou altaar psalm om te ervaar en te onthou. Kom ons bid. Jesus, weer en weer onthou ek dat ek vergeet om te onthou dat U regtig goed is, dat U honderde kere in my lewe al deurbrake, liefde, vergifnis, gesondheid gehelp het honderde kere. En ek bid Jesus dat ek met my lewe 'n altaar is om U goedheid te onthou ten spyte en veral in tye van swaarkry. Amen. Mag die groot genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God jou Vader en die kragtige teenwoordigheid van die Heilige Gees met jou wees vir altyd en altyd en altyd. Amen.